Vir almal baie dankie soos vir almal se hulp. Kon Maandagoggend het ek geen gevoel in my voete en my bene gehad nie. Ek kon nie loop. En dis wat vandag kan gebeur. Ek kan my bene optrek al stukke. Hierdie goed lê net alles vas op die stadium. Ek moet nie alles oopmaak nie. Maar hier is al baie gevoel in my voete en goed terug. Sit met die fisioterapeut vandag geoefen en ek kon 3 keer vandag meer reg kry as wat ek gister kon reg kry. Ek kon op die bed regop sit. My eie krag kon ek my lyf regop hou. So die kanse dat ek môre met die loopraam kan opstaan en ten minste 2-3 meter gaan loop is 'n groot vooruitsig. Ek kan nie wag daarvoor. Ek sien baie uit daarna. My darm en blaasprobleem is nog iets wat Sondag ondersoek gaan word en seker gemaak word dat alles werk. Maar op hierdie stadium is daar sensasies en gevoelens wat ek baie positief oor is. Wat vir my sê dat dit wel 'n moontlikheid is. Ek kan op my voete beweeg en ek kon niks doen nie. Ek kon nie eers die een voet, daar was geen beweging gewees nie. Niks. Weet julle moes my reg opgehou het op die bed as ek nie omval nie. Ek het vanoggend hier gesit het, al was die fisioterapeut bietjie bekommerd dat ek sou omval, het ek alleen op my eie krag regop gesit. En op grond van dit is die idee om môre self te probeer opstaan, my korset aan te sit en met die loopraam 2 of 3 meter te loop, en dan sal ons dit van daar af vat, elke dag al hoe meer, al hoe meer, en kyk tot waar ons kan kom. En ja, dan is daar nog 1 of 2 toetsies wat die dokter Sondag gaan doen, en dan gaan dit bepaal hoe sterk is my darm en my blaasbeheer op hierdie stadium, en dit gaan groot, groot, groot vir my emosionaliteit en daai goed, so mense kan nou net dit gebrek aan 'n ander woord, in my geestestoestand gaan het vir my ontsettend baie beteken om te weet dat ek dit so ver kon bring, en dit is nommer 1 God, nie 'n ander manier nie. En dan elkeen wat finansiëel, vir gebed, weet sy ondersteuning die kinders by die skool, is vir my, dankie dat ek my lief het, wat hulle vir my omgee. Ek hoop in die toekoms aan die saad wat julle ingesit het, dubbel en dwars weer terug in julle lewens terug te saai, met alles wat ek kan. En weer eens baie, baie dankie vir alles. Ek waardeer dit ontsaglik baie, baie dankie. Dankie Here, amen.